Goeiemôre, maatjies. Dis Tannie Alta van Oogappeltjies. Ons gaan vandag 'n vrugtestokkie maak. Het julle geweet dat vrugte is baie goed vir jou? Dis sommer lekker om dit te eet en jy kan een by die huis maak. Vra vir mamma om vir jou 'n sosatie stokkie te kry. Party van hulle is lank en party is bietjie korter. Jy kan sommer self besluit. Maar pas op, hy het 'n skerp puntjie. Ek het nou sommer hier 'n plastieke mes en jy het vrugte nodig. Tannie Alta het druiwe en lekker aarbeie, 'n lekker appel, 'n pepino en blueberries of bloubessies. En 'n peer. Ek het dit sommer klaar gesny. Mamma kan dit vir jou sny of jy kan dit self sny met 'n plastiekie messie. Soos dit. Oeps, daar sny ek hom. Jy hoef dit nie te skil nie. Jy moet net laat mamma jou skilletjies vir jou mooi afwas om al die ou vuil goeders af te kry. En dan is die skille baie goed vir jou maagie. Dit is die besempies van jou maagie. Maatjie, jy vat nou jou sosatie stokkie en dan vat jy sommer 'n lekker stukkie vrugte en jy druk hom so in. Ooh, nou kry ek sommer so lus vir dit. En hier is 'n mooi rooi aarbei. Kyk hoe mooi lyk dit. En 'n lekker groen peer. Maatjie, en hierdie is gesonde kos. Jy kan die hele stokkie se vrugte lekker sommer opeet. En daar's my blou bessie. En ons gaan nou sommer 'n druiwetjie insit. En 'n stukkie appel. Boem, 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 op. Jy moet lekker hard druk. En nog 'n stukkie lekker vrugte en nog 'n aardbei en nog 'n blou bessie. Oh, my stokkie word nou lekker vol, maatjies. Kyk, hy is amper vol. En jy kan dit maak vir jou, vir mamma, vir pappa, vir boetie, vir sussie en julle kan almal lekker vrugte eet. En wat sal ons nog opsit? Ek dink nog 'n druiwekorrel. Ag, kyk net my vrugtestokkie. En nou, maatjies, kan jy so lekker gaan sit en jy kan al hierdie gesonde vrugte eet en weet dat dit is soet, heerlik en goed vir jou. Ek hoop julle maak lekker sosatie vrugtestokkies. Tata, maatjies.